Hallo seuns en dogters, dis tyd vir ons sabbatskool storie. Ek is so bly julle is hier saam met ons. Vandag gaan ons leer oor Noag. Ons geheueteksvers sê, ons sal die Here gehoorsaam. Dit kom uit Jeremia 42 vers 6. En die boodskap is, dat ons God aanbid wanneer ons hom gehoorsaam. Weet jy hoe? Om 'n houtbootjie te maak? Lank terug het God vir Noag gevra om 'n groot boot te bou. Maar Noag het nie geweet hoe nie. Wie dink julle het hom gewys hoe om dit te doen? God het gekyk na die wêreld wat hy gemaak het. In die begin was dit pragtig, maar mense het verskriklik sleg geword. Net 'n paar mense op die aarde was nog lief vir God en het hom aanbid. Meeste mense het net alle slegte dinge waarna hulle kon dink gedoen. En dit het God baie hartseer gemaak om soveel sonde en ellende op die aarde te sien. God het besluit, hy sal die aarde moet vernietig en oorbegin. Hy het gaan praat met sy vriend Noag, 'n goeie man, en een van die min mense wat nog lief was vir hom en hom gehoorsaam het. God het vir Noag gesê, ek het besluit om die hele aarde te vernietig, omdat dit so sondig is. Ek gaan 'n vloed stuur met diep water om die aarde toe te maak. Maar die mense wat my lief het, wil ek graag beskerm. So maak 'n boot, sodat jy en jou familie veilig sal wees. Maak dit groot genoeg vir nog mense en selfs diere, sodat hulle saam met jou in die boot kan ingaan. God het vir Noag vertel hoe om die boot te maak. Gebruik die hout wat van sipresbome gesny is. Lang stukke hout. Maak die binne en die buitekant van die boot toe met pik, sodat water nie kan inkom nie. Maak die boot baie, baie lank en baie wyd. En baie hoog. Die boot was meer as 3 verdiepings hoog. Dit was 'n groot boot. Noag het mooi geluister na alles wat God vir hom gesê het om te doen en hy het gehoorsaam en begin om die boot te bou. Die boot wat ons vandag 'n ark noem. Om die boot te bou was 'n groot werk en dit sou 'n lang, lang tyd vat. Noag het hulp nodig gehad. Hy het 3 seuns, Shem, Ham en Jafet, wat hom gehelp het. Maar ander mense het ook gehelp. Hulle het in die woud ingegaan en die bome afgekap. Hulle het die bome in groot planke ingekap en dan het hulle dit gelyk gemaak. Hulle het begin om die borde, die houtplanke, aan mekaar vas te maak. Stadig het hulle die boot aan mekaar gesit en jy kon sien wat die vorm is. Net soos wat God vir hulle gesê, het hulle die binne en die buitekant met pik, 'n tipe teer, geverf, sodat dit mooi waterdig sal wees. Noag het God se aanwysings baie noukeurig gevolg. Die Bybel sê, hy het alles gedoen soos wat God hom gevra het. God was saam met Noag en die helpers en hy het na hulle omgesien. God wil hê dat ons ook sy instruksies moet volg. Ons Bybels sê vir ons wat God wil hê ons moet doen. As ons God gehoorsaam, dan aanbid ons hom.